Hallo julle. So ons het net begin met 'n nuwe reeks Renew en ons wou ons bietjie gaan kyk na wat is die nuwe ding wat Jesus in ons lewens wil kom doen. En in Johannes 11 en Johannes 12 vertel dit die storie van 'n man, Lazarus, wat uit die doodheid opgewek is. En dit is seker een van die grootste wonderwerke wat ons Jesus sien doen in die Bybel. En as mens nou hierdie gedeelte lees, dan sien jy twee kante van Jesus. Jy sien Jesus, die bonatuurlike God, wat 'n man uit die doodheid opgewek het. Maar jy lees ook van Jesus, wat innige meegevoel en innige empatie en sympatie gehad het vir die mense, die geliefdes van Lazarus in hierdie tyd. En Jesus was besig om saam met sy disippels uit te reik na mense aan 'n ander dorpie, toe mense gekom het van Lazarus se dorpie, en vir hom gesê het, Lazarus is baie siek, en hy moet asseblief kom. Maar Jesus het geweet wat is aan die ander kant. Hy het geweet, hy wil 'n groter wonderwerk doen, as om net vir Lazarus te genees van sy siekte. Hy het geweet, hy gaan vir Lazarus uit die doodheid opwek, en sy respons was, okay, ek gaan 2 dae wag. Hy het gesê, ek gaan in 'n wagtydperk ingaan, so dat sy naam later verheerlik kan word, en mense hom kan sien, mense hom kan volg, en hulle die ewige lewe kan ontvang, en 'n lewe saam met hom kan hê, in verhouding met Jesus. En mens kan sien hoe hy dit vir sy disippels verduidelik, voordat hy gaan. So later na 2 dae gaan hy na Lazarus se dorpie toe, en daar lees mens van hierdie ongelooflike wonderwerk. Bo natuurlik roep Lazarus uit die dood en Lazarus staan op en hy lewe weer. Maar weet jy wat? Jesus het nie net vir Lazarus fisies 'n nuwe lewe gegee nie. As mens lees in Johannes 12, dan lees mens van hoe Lazarus soveel impak en autoriteit in die gemeenskap gehad het. Hy het soveel mense na Jesus toe gelei as gevolg van sy storie en sy getuienis, dat die owerhede selfs hom wou doodmaak. So mens sien hierso dat daar iets groters gebore is uit die wonderwerk wat Jesus kom doen het. Lazarus was nie net baie naby aan Jesus nie. Mens lees hoe Jesus by hom gaan eet het en hulle was baie close. Maar ook waar daar 'n nuwe autoriteit gekom het en Lazarus het in sy roeping ingestap en 'n nuwe doelwit, 'n nuwe doel en 'n nuwe missie gehad. Hoe amazing is dit nie? Maar dan sien mens ook Jesus wat na die dorpie toe gaan, en toe hy daar aankom, toe hardloop Maria, een van Lazarus se susters, na hom toe en sy val by sy voete neer en sy vra vir hom, Jesus, maar waar was u? As u hier was, dan sou my broer nie dood gegaan het nie. Sien, sy het nie geweet wat is aan die ander kant nie. Sy het nie daai perspektief gehad nie. Sy het nie die groter prentjie gehad nie. Vir haar realiteit was dat haar broer is dood en sy rou en sy is hartseer daaroor. En Jesus se respons op dit was dat hy diep bewoog geraak en hy het saam met haar gehuil. Hoe amazing is dit nie, dat Jesus wat geweet het hy wat aan die ander kant, hy het geweet Lazarus gaan uit die doodheid opgewek word, maar nog steeds het hy soveel empatie vir sy kinders rondom hom wat deur pyn en lyding gaan en wat hartseer is, dat hy self saam met hulle huil. Ja, en dit het my so bemoedig. Want, jy weet, partykeer voel mens stak. Jy is dalk in 'n plek waar jy nie kan sien wat is die nuwe ding wat Jesus wil doen nie. Maar dat in daai plek ons die vraag kan vra. Ons kan die moeilike vraag vra. Here, maar waar is u? Ek sien u nie. En Jesus is saam met ons. Hy voel saam met ons. Hy is nie apaties nie. Hy is partykeer huil hy saam met ons. En hy het innige meegevoel en empatie. Maar weet jy wat, ons kan in afwagting wees en hoop hê op hierdie nuwe ding wat kom. Want ons altyd nuwe drome, nuwe beloftes en 'n nuwe ding wat die Here wil kom doen in ons lewens. En partykeer is daar 'n wagperiode, partykeer is ons in 'n plek waar ons dit nie kan sien nie. Maar in daai plek kan ons intiem met Jesus verkeer en vir hom vra en ons kan na hom toe hardloop en by sy voete neerval en hy wil dit hê. Hy wil hê ons moet na hom toe hardloop met ons gevoelens en ons vra. En laat in daai plek dat hy vir ons die nuwe dinge en die nuwe beloftes kan gee wat gaan kom. En dit is God se natuur. Daar's altyd 'n nuwe ding wat gaan kom. So kom ons staan in afwagting oor dit wat God in ons lewe gaan doen, maar in dieselfde plek waar ons dit nie altyd kan sien nie, dat ons by sy voete sit en dat ons weet dat hy is saam met ons en hy voel saam met ons.